Goeiedag vriende, baie welkom by hierdie nuwe lesing uit die reeks God se liefde, Johannes se Briewe. Ons gaan vandag verder studeer in 1 Johannes 2 en ons gaan kyk van verse 18 tot vers 29. Maar voordat ons dit doen, kom ons bid saam en vra die Here se leiding. Ons Hemelvader, baie dankie dat ons U woord kan open en ons vra dat U ons sal lei en seën en naby wees as ons meer van U leer. In Jesus se naam. Amen. Johannes se eerste brief, 1 Johannes, is konstant besig om die goeie en die slegte teen mekaar te bly afspeel. Hy praat van lig en duisternis, liefde vir God en liefde vir die wêreld. En dit is heeltyd hierdie tema waar rondom Johannes skryf, hierdie stryd tussen boosheid en God. En elke keer oorwin die goeie die slegte. In die volgende verse bring Johannes weer die kontras uit wanneer die anti-Christus en die Christus verskyn. In 1 Johannes 2 vers 18 tot 23 lees ons: Kinders, dit is die laaste uur. En soos julle gehoor het dat die anti-Christus kom, bestaan daar ook nou baie anti-Christe. Waaruit ons weet dat dit die laaste uur is. Hulle het van ons uitgegaan, maar hulle was nie van ons nie. Want as hulle van ons was, sou hulle by ons gebly het. Maar dit moes aan die lig kom dat hulle nie almal van ons is nie. En julle het die salwing van die Heilige en weet alles. Ek het nie aan julle geskrywe omdat julle die waarheid nie ken nie, maar omdat julle dit ken en omdat geen leuen uit die waarheid is nie. Wie is die leenaar behalwe hy wat ontken dat Jesus die Christus is? Dit is die anti-Christus wat die Vader en die Seun loon. Elkeen wat die Seun loon het ook die Vader nie. Johannes skryf van die gebeure wat aangebreek het in die laaste uur. In werklikheid sê hy, dit is nou. Nou is die laaste uur. Dit is nou die einde van tyd. Hierdie stelling kan ons vandag, amper 2000 jaar later, bietjie die mekaar maak. Hoe kan Johannes toe al gesê het, ons is nou in die laaste dae, en steeds is ons nog hier? Wel, wanneer die Bybelskrywer skryf van die laaste dae, dan is het baie moontlik dat hulle verwys na enige tyd na die hemelvaart van Jesus Christus. Sedert sy koms as Jesus, leef die kinders van God in die verwagting van die spoedige wederkoms. Elke generasie sedert die koms van Jesus leef in der waarheid in die laaste uur. Hierdie moet ons natuurlik nie gemaklik maak met die gedagte dat daar nog 2000 jaar sal verloop voor Jesus kom nie. Nee, selfs die laaste uur het ook laaste minute. Maar Johannes se fokus is nie om 'n definitiewe stelling te maak oor die datum van die wederkoms nie. Hy het 'n groter bekommernis op hande. Hy waarsku die gemeente dat alhoewel die anti-Christus sy verskyning sal maak, is daar alreeds ander anti-Christe wat die ronde doen. Alhoewel die Bybel 'n baie definitiewe lering het oor die anti-Christus en oor wie hy is, en die hervormers nou al 100 jare terug hierdie waarheid beklemtoon het, dat die anti-Christus hy is wat in die plek van Christus probeer staan as tussenganger tussen die mense en God, praat Johannes ook van anti-Christe. Met ander woorde, nie die groot verwagte anti-Christus wat sy verskyning sou maak in Johannes se tyd of later nie, maar die samewerkers van boosheid wat in opposisie staan teen Christus. Hulle is anti-Christus. Wat seker die mees ontstellendste is, is dat Johannes sê dat hulle selfs deel was van die kerk self, maar dat hulle weggebreek het en deur valse leerstellings te begin aanhang, hulle eie pad gevolg het. Waarskynlik die grootste valsheid, die grootste valse leerstelling van Johannes se tyd, was die van gnostisisme. Gnostisisme het geleer dat die geheime wêreld, die geestelike misterie, die eintlike waarheid bevat, en dat die lewe wat in hierdie liggaam geleef word, onsinnig en vals is. Natuurlik daarmee saam moes hulle dan verkondig dat die mens Jesus nie die Christus in sy menslike liggaam kon wees nie. En dit was waarskynlik die eerste poging van baie wat oor die millenniums nog sou volg om Jesus se goddelikheid te ontken. Vir Johannes is hierdie die hoogste vorm van verloning.
Enige een wat Jesus Christus ontken in enige vorm of enige manier kan onmoontlik pro-Christus wees en is dus anti-Christus. Die kritiese beginsel uit hierdie tekste is vir my die belangrikheid van ware leerstellings. So baie mal sal ons die woorde hoor, dit maak nie regtig saak wat ons hieroor of daaroor glo nie. En dat leerstellings en doktrines beperkend is en nie so belangrik nie. Toch bevestig hierdie teksgedeelte in 1 Johannes vir ons die belangrikheid van korrekte leerstellings, soos Johannes dit noem, van die waarheid. Om korrekte leerstellings en doktrines en geloofsoortuigings te hê, is kardinaal vir Johannes, want verkeerde leringe is leens. En die wat die leens glo, word anti-Christe in plaas van pro-Christus. Om die waarheid oor God se woord te ken en te glo, is nie onsinnig of niks seggend nie. Dis nie beperkend nie. Inteendeel, ons het nie meer vandag die apostels soos Paulus en Petrus en Johannes in ons midde, om ons alles mooi te leer en ons die regte leerstellings mens tot mens te verduidelik nie. Maar ons het steeds hulle geskrewe woord, wat deur God geïnspireer is, om ons te leer wat die waarheid is aangaande hom, wat die waarheid is om pro-Christus te wees. Johannes gaan verder met sy aanmoediging. Hy skryf, wat julle dan van die begin af gehoor het, laat dit in julle bly. As in julle bly wat julle van die begin af gehoor het, dan sal julle ook in die Seun en in die Vader bly. En dit is die belofte wat hy ons beloof het, naamlik die ewige lewe. Dit wat ek aan julle geskrywe met betrekking tot die wat julle mislei en die salwing wat julle van hom ontvang het, bly in julle. En julle het nie nodig dat iemand julle leer nie. Maar soos dieselfde salwing julle aangaande alles leer, so is dit ook waar en geen leen nie. En soos die julle geleer het, so moet julle in hom bly. Hy sê vir die gelowiges dat hulle moet getrou bly aan wat hy hulle geleer het van die begin af. Hierdie vers het baie mense al verdraai en verkeerd verstaan. Hulle sê dat Johannes sê, dis nie nodig dat ons by mekaar moet leer, of dat enige iemand ons moet leer nie. Maar toch sê Johannes dat hy hulle self geleer het. Die probleem is nie dat iemand hulle leer nie. Die probleem is dat iemand vals hulle leer. Dat iemand wat anti-Christus is, vir hulle 'n klomp nuwe dinge kom leer, wat teenstrydig is met wat hy Johannes hulle geleer het. Dis juist hieroor dat het so belangrik is, om met elke lering wat vir jou en my aangebied word, 'n selfondersoek te doen, saam met die Heilige Gees, daar die salwing waarvan Johannes praat, om saam met die Heilige Gees self in die woord van God te ondersoek, of dit wat iemand leer, waarheid of leen is. Blote mooi gedagtes of filosofieë oor die Bybel, moenie net goedsmoeds aangeneem word nie. Ons moet elkeen tyd spandeer om God se woord self te ondersoek. Vir Johannes is hierdie korrekte leerstellings of doktrine ook nie net teoretiese kennis nie. Hy skryf, en nou, my kinders, bly in hom, sodat ons vrymoedigheid kan hê wanneer hy verskyn en nie beskaamd van hom weggaan by sy wederkoms nie. As julle weet dat hy regverdig is, dan weet julle dat elkeen wat die geregtigheid doen, uit hom gebore is. Die rede om getrou te bly in Christus, in die waarheid, is sodat ons, wanneer hy weerkom, met vrymoedigheid, met ander woorde, sonder vrees of angs, voor hom sal kan staan. In kontras met die verskyning van die anti-Christus, bring Johannes nou die verskyning van die Christus. In kontras met die leenagtige leringe van die anti-Christe, kom Jesus, die ware Christus, van die ware leringe van God se woord, en hy kom om sy kinders te kom haal. Mag jy en ek gereed wees op daardie dag. Kom ons spits ons nou daarop toe, om die waarheid van God se woord te leer ken, en nie net blindelings, net enige leringe te glo nie. Want God het ons werklik baie lief. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u woord, en dat ons daaruit die waarheid kan ontdek. En is my gebed dat u elke een van ons sal lei, om u beter te leer ken deur u woord.
dat ons in die leerstellings, in die doktrines, in die geloofsoortuigings wat ons kom in U woord, dat dit ons sal bring tot 'n betere kennis van U. Help ons om die waarheid te ontdek, soos U woord dit vir ons duidelik stel. Ons bid dit in Jesus se naam.